die Desember uitgawe van Weg beskryf Ernst Grinling die toneel by die nationale Reel Dance competitie wat in December 2008 in die Parel gehou is. Dit was die derde soe competitie wat met ondersteuning van die ATKV by die Taalmonument gehou is. En vanjaar is het weer sikke tyd. Maar wat is die reel en wie dans om nog? Die woord is afgeleid van die Skotse reel dans, omdat van die passies of formaties buitenstaanders aan die dansvorm herinner het. Maar Elias Nel, een van die sterk drijfvere achter die reel herleving, verduidelik dat die dans sy geskiedenis teruggaan na die vroeë dansvorme soos die kabara, danse wat die koi en die san gedans het. Hoewel oud en jonk om nog deesdae trap, soos hulle sê, is daar onder sommige mense kommer dat die reel as 'n dansvorm kan uitsterf. Die jonger is nie, dan opvolg nie, dan gaan het uitsterf. Want die kinders, hulle is mis nou meest net by hierdie springgoederse. Hulle is mis nie by hier. Wat is springgoederse? Hierdie wat hulle net so hop, hop. Hoe ook al, die wat om wel dans, neig om alles te gee. Kyk ons na Mannetjies Suister van Vyeboom. Hy is 55. Ook in sy reelspan is Francis Stevens van Gerbou. Hier lees hy plat op die grond. Maar soos 'n wafferse skalkburger, onder in 'n losgemaal, is haar oog steeds op die spel. As jy mooi na haar mond kyk, kan jy self sien, sy por die dansers aan, wanneer sy bang raak dat die beoordelaars sy aandag mag dwaal. Groot folk-exponente soos David Kramer en Tannie Grietjie van Garries, steun die reel herlewing. As een missie op goed dingie, haar naam is slang. Sy leer al my dinge, maar het maak om bang. Maar soos Quentin Besidenhout, wenner van die David Kramer prys vir die beste lied, hier bewys, behoort die kollig nie noodwendig aan die ou met die blinkste gitaar of die fancyste voetwerk nie, solank jy net die reel in iemand langs jou wakker maak.